Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons is hier in die Psalms. Geniet dit. Ag, dit bring lewe in my binneste. En ja, ek vra jou wat ek jou al voorheen gevra het. Moenie net die versies lees wat ek aanbied nie. Lees die hele Psalm. As ons klaar is met die oordenking, dan gaan lees jy die hele Psalm om die breër konteks te kry van waaroor ons praat. Nou, ons beweeg aan. Psalm 12, ons volgende Psalm, Psalm 12 vers 7. Hoor hierdie mooi. Hy sê die Here se woorde is suiwer woorde. Silwer wat gelouter is in 'n smeltoond in die grond. Dit is 7 maal gesuiwer. Ah, waarvan ek hou is wat Dawid hier skryf is die proses wat God self in sy goddelikheid deurgegaan het in die gee van die woord na die mense toe. Hy sê hierdie woord is gelouter, gesuiwer, 7 maal deur die smeltoond. Nou, ons weet nie hoe dit gebeur het nie. Ons weet nie hoe Moses en die skrywers en die profete en Paulus hulle in die Nuwe Testament, Petrus hulle, ons weet nie hoe hulle dit ontvang het, hoe dit geskryf is, hoe die briewe gesuiwer is deur die eeue heen en mense dit opgetel het en vertaal het. Daai hele proses bly, ek wil amper sê, iets van 'n wonderwerk. Die bottom line is, hierdie woord van God is suiwer, is waardevol. Die woord van God is kos, dis lig, dis lewe. Mens, en dis waarom elke oggend, elke dag begin ek my lewe in die woord. En ek hoop jy ook, nie net hierdie stilte tyd nie, maar hierna lees jy meer. Want hierdie woord van God, die moeite, ek bedoel, dink net aan gesuiwer, né? Dis gesmelt, die gemors, die flaks is afgeskraap, dis weer gesmelt. Hy sê dis 7 maal gesuiwer. Mens, 7 is die volmaakte getal, né? So hy sê dis suiwer, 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 suiwer skoon gemaak. Nee, dis mooi. En jy kan maar jou lewe bou op hierdie woord. Hoor wat ek sê. Jy kan maar jou lewe bou op hierdie woord. Partykeer lees ons die Bybel en sê ons, o, dit is so mooi, ek wens ek kan dit glo. Jy kan dit maar glo. Hierdie belofte is so kosbaar, ek wens dit was vir my. Dit is vir jou, want alle beloftes is in Jesus Christus, ja en amen, nou vir ons. Ons is erfgename van al hierdie beloftes. Mens, hoor wat ek sê, hierdie woord is gesuiwer. Dis die ligtelike woorde wat Jesus sommer net gerammel het en die Gees net gerammel het en 'n profeet het neergeskryf het en nou is daar maar net 'n Bybel en daar's maar net woorde en ja, partykeer kan jy dit glo, partykeer kan jy dit nie glo. Nee, hoor, hoor, hoor. Hierdie woord van God is 7 maal gesuiwer dat jy jou lewe op dit kan bou. Jy kan daarna luister. Jy kan dit gehoorsaam volg. Jy kan dit doen en dit gaan resultaat lewer. Hoor jy dit? Dit gaan resultaat lewer. So besluit vandag. Waarop gaan jy jou lewe bou? Op die koerant, op die media, op politikuste, op nuus? Waarop gaan jy jou lewe bou? Op jou vriende, op die dokter, op die prokureur, en ek hou van hulle, vriende met hulle. Waarop gaan jy jou lewe bou? Ek kies, ek bou my lewe op die woord van God, want hy is suiwer. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie prentjiebeeld, hierdie uitdrukking van U het U woord soos goud en silwer 7 maal gesmelt en gelouter. Hoe U dit gedoen het in die Gees terwyl die Bybel aan mekaar gesit is deur skrywers oor duisende jare en geskiedenis. Hoe U dit gedoen het, weet ons nie, maar een ding weet ek, hierdie woord het krag. As ek hierdie Bybel lees, verander my hart, my lewe, my denke. En ek kies vandag om my lewe te bou op U woord. U is die rots, U woord is die rots, Here, en ek bou my lewe op U beginsels, op U reëls, op U reg en U verkeerd. Nie op die moderne mens, nie op liberale sienings, nie op moderne wetenskap nie. Ek bou my lewe op U woord. En ek gaan eendag vir ewig in die hemel saam met U wees en die vrugte pluk van 'n geseënde lewe. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Kom ons bou ons lewe op die woord, mense. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.